gebeur baie met ons in werksomstandighede dat jy valslik beskuldig word van iets. Net toe kom Potty ingestap en hy sê, wat maak jy met sy kleed? Potifar het Josef gaan haal en hom veroordeel sonder om hom 'n kans te gee om homself te verdedig. Onthou julle hier in die begin van my notes het ek vir julle vertel dat Potifar se vrou baie energie gehad het en sy wil vir Josef gehad het. Maar Josef het gesê, nee, ek kan nie sulke dinge doen nie, wat van my God? Toe Josef in die tronk beland, was hy nie alleen nie. God was saam met hom daar. Ek wil vir jou een ding sê, God is nie skaam om saam met jou te wees nie, waar jy ook al mag gaan, solank jy in geregtigheid voor hom wandel. So as jy uitgaan op straat en jy gaan doen 'n bietjie evangelism, God is by jou. Maak nie saak met wie jy praat nie, jy kan praat met daai vuil boemelaar op straat, God staan langs jou en hy gaan jou beskerm.